Wat het verander van gisteraand tot nou? Nog steeds by gisteraand. Oh, yeah, sorry. If I get emotional, it's like my heart calm down. Toe kom hierdie ene, Lisel, en sê, "Kom ons maak dit 'n date night. Ons moet mooi aantrek en dan moet Rudy ons kamers kom haal en Rudy sê wat ek moet jou by jou kamer kom haal." Ek sê ja, daar's soos 3 aande oor, 'n date elke aand. Sê ek wel, okay. Nou wat moet ek en Ella nou maak as jy en Rudy daar op die gras lê en gesels, moet ons nou vir julle sit en kyk? Weet jy, ek het eintlik gedink is 'n briljante plan en toe sê ek soos, maar kom ons probeer net 'n bietjie meer tyd kry. Toe sê ek, en dit was 'n voorstel. Ek het nie gesê ons moet dit doen nie. I'm actually hitting myself to you're getting. I was like, okay, like this. Die situasie is nie bespreek. So sy het onmiddellik, dis soos ek het klaar voorgestel is 20 minute. Nou kom stel jy voor. Dis soos asof ek nou die idee kom steel het en dit was net 'n bou op. Ek wou geen eer vir dit hê nie. Ek het net gevoel dit sal lekker wees om, soos gisteraand as die maan mooi oor die rivier. Toe gebruik ek die voorbeeld. Mens hou 'n piknikkie buite. Hier's genoeg spasie hier. En dis soos, wat doen ons terwyl jy besig is? Wel, terwyl ek en Rudy besig is, hou jy jouself besig met iets. Wanneer jy besig is, hou ek myself met iets besig. So ons behoort mekaar die geleentheid te gun om hoe jy as mens funksioneer in die aanloop tot 'n verhouding. My liefdestaal is fisiese aanraking en kwaliteit tyd. Dis hoekom ek gesê het 'n date night. In die aanloop tot 'n verhouding, laat my toe om dit te doen. As ek aan Rudy wil vat, het ek die volle reg om dit te doen.